En dan kan jullie jullie sitplekke inneem. Dit is so lekker om vanoggend hier te kan wees en jullie so te kan sing, hoor sing, dat ons rare gebid, dat die Here iets sal kom doen in hierdie kerstyd, en ooral waar ons gaan, en ooral waar ek met mense gesels, sê mense vir my dat hulle vind nie vir hoop. En dit is vir my baie lekker, en vooral wanneer ons hierdie song sing, hierdie swel, en kom alle getrouwens, en ons hoor julle so verskriklik sing, dit maak ons, laat ons voel, wow. 6:30 vir oggend, toe was ons hier, en ons het voorbereid, en dit voel vir ons is saam met julle in. So dit is rarig baie great, julle vandag hier so is, en dis kers wees. So ek wil sommer dadelijk wegspring met iets, en ek wil hoor, wie van julle is op soek na een nice geskenk? Enige van julle wat op soek is na een nice geskenk ooit, steek hoog op julle hande. Ok, ons allemaal is op soek na een nice geskenk oor hierdie tyd, en ek wil gauw by julle hoor, wat denk julle, wat is van die top geskenke 2019? Wat mense na gesoek het, om vir hulle geliefdes te koop? Enige een van julle, eerste, daar is die vraag op die skerm, wat is van julle, oom Louis? Iets met die dakliggie, ok, so dit kan dalk een kar wees. Ja, ok, dan sê het dan nie allemaal. Nog enige iemand? Is daar nog enige iemand? Laat ons gaan hoor, is daar... Is die ander mense te skaam? Ja, Pieter Joshua. iPhone 11 Pro. Ok, wie van julle het iPhones? Ons is lief vir julle. Ok. Ons is lief vir die Samsungs ook, en die Huawei's en goed, maar ons is ok. So, kom ek sta nie stil daar nie, want dan gaan ons nie wegkom nie. Nog enige iemand, iPhone 11 Pro is een baie nice geskenk, wat julle dink wat van die top geskenke kan wees. Nog enige iemand, so, ja. Generator, ok. A generator, ok. Awesome, daar achter, jy gaan met mooi hart praat, dat ek kan hoor. Een vakantie Griekenland toe. Ok, wat het hy gesê? O, een vakantie Griekenland toe. Wil jy Griekenland toe gaan? Sweets. Petrol, ok, Steve sê petrol, hier so van die top goed. So, ek het bykie gegaan en ek het so bykie gaan navorsing doen en gaan kyk dat, wat is van die top geskenke, wat mense na gesoek het, en wat hulle heel moontlik gekoop het vir hulle geliefdes, en hierdie is 6 daar terug op die nbcnews.com, is dit gesit, so julle kan my gaan double check, julle kan gaan kyk of hierdie rarig een van die top geskenke is, en dalk, net dalk het jy nog nie een geskenk gekry nie, weet nog enigszins nie een geskenk gekry nie, ok, is te bang om my hande op te steek. Ok, so, dalk, nee, dalk, voel jy dalk, wow, ok, ek dink, ek moet dalk vir my man, of vir my vrou, of vir my kinders dalk hierdie koop. So, die eerste een wat ek nou gaan kyk het, was, wat ek nie kon glo wat een mens kry nie, was een Motorola. Ek het nie gedink, jy kry nog een Motorola nie. Want ek onthou toe ek in die school was, hulle het nou die dag gesê, die tieners, hulle dink, ek is baie oud. Toe ek in die school was, het ek een van die Motorola's, ek het een blauw een gehad. Ja, dat hy was blauw. Nou, hierdie is denim blauw, wat hulle gesê het, is wat mense soek, so in kerstyd. So, maar myne het een lekker lang aerial gehad, en jy kon hom sommer gebruik het as een wapen ook, so jy kon sommer die inbrekers met een slag as hulle in jou huis inkom, kon jy hulle sommer doodgegooi het dadelijk. Okay. So, ek het nie geweet of Motorola's nog bestaan nie, maar daar is een van die, en hy is 128 gigabytes, en hy het een deal sim. Kijk, die van julle wat nie weet nie, gaan Google dit, dit is 2 sims wat hy kan vat. Nog een wat ek gesien het, en hierdie is dalk een van die papa's kersgeskenke, is, ja, daar so, daar hoor ek dit. Daar is iemand wat die kersgeskenk gekry. Wie het die TV vir kersfeest gekry? Niemand. Ok, het nou net gesê, ja. Ok, so, daar is een van die 55 inch, dit is die TV's wat so gaan. Wanneer jy voor hom sit, voel het vir jy wil in hom inklim. Dit voel lekker, hy is ultra HD, so dit is een wat hulle gesê het, nog een baie goeie kersgeskenk wat hulle gesê het, wat mense na gesoek het, is die Fire TV Cube,
okay, TV Cube. Hy hanteer jou hele televisie, hanteer hy koordloos. Ja, so, pa hoef nou nie meer te sit met die remote, en ma hoef nie meer aan pa afhankelijk te wees vir een remote, en te sê, hoor jy, maar sit hom gou-gou binnelanders, ek wil gou binnelanders kyk, en pa kyk sport. Nee, hierdie ene, jy controleer alles om een hands-free, hy het alles in, hy het streaming media player, en hy is nou vrygesteld. Ek wil of ek vir een advertentie company werk op hierdie stadium, soos dat ek dit probeer bemark. So, dit is een wat hulle gesê het, is een Fire TV Cube. Nog een, was een wireless gaming mouse. Ja, enige gamers, hier vanochtend kienen, steek op jou hand, daar is nog een daar achter, ek sien. Ok, so daar is nog, hierdie een selle is gegarandeerd vir 50 miljoen kliks. Hy gaan nie breek nie. Ok, hulle sê, as het 2 jaar waarborg, as hy breek, kan jy hom terugstuur. So dit was een van die wat mense gesê het, wat hulle nog gesoek het in 2019, hierdie kers wees. Nog een, ek dink, mama sal van hierdie ene hou, dit is een slaukoeker. 3 slaukoekers in een. Jy sien? Ja, hier is hulle, die maas is allemaal, wow, hoor jy papa, ek moet een kry. Dit is amazing, waar kan ons om kry? Ek is nie heeltemal seker nie, maar jy kan hom op die tafel sit, en jy kan dan nou 3 verskillende gerechte, kan jy dan bedien, op kersdag. Vir die van julle wat een lekker kers eet gaan, nie, daai ene is amazing. Die volgende een was my baie interessant gewees, is hierdie is een gesigroom, maar dit is een natural glow. So jy lyk soos Moses wat van die berg afgeklim het, wat met God ontmoeting gehad het, en dan ewe skielik, dan kom jy af en jy blink so, en jy hoor jou pa of jou ma sê, hoekom blink jy so? This is nie a shining like a diamond, okay? Dit is natural glow, cellular CC face cream, wat dit ook al is. So, die volgende een was, hy vlos jou tanden. Ja, hierdie is een verskriklike machine. Hy vlos jou tanden, dit is een wat mense baie mal is om te koop glo. En hy is elektries. So, jy kan hom sommer inprop, ek is nie helemaal seker waar hy werk nie, ek het nou nie gaan kyk na die videoclip of enig iets nie, maar dit is een van die topgeskenke. Volgende een, is, hierdie is handeroom, maar dit reik nou niks nie, en dit is ook geen glad nie, dit is droog. So die van julle wat nie hou van handeroom, wat sweterig is of olierig is op jou hande nie, ek koop sommer hierdie eniekie, is Neutrogena Norwegian Formula Hand Cream. Okay. Ek is nie heeltemal seker of het hier by ons beskikbaar is nie, maar ek seker iemand gaan uitvind en my WhatsApp stuur. Die volgende een, wat ek nou gekyk het, is hierdie is een interessante een. Dit is een baie interessante een, ek het gedink daaraan om een te kry vir my, hy is nie ek jok, nie rarig glad nie. Hierdie ene is baie interessant, dit is een lamp. Ek meen, wie het nou gedink aan een gewone lamp, jy kry sommer een lamp wat jy die hele dag been kan sien. Ok, en dan het sy nog kuite ook, maar in elk geval, die volgende een, hierdie een is een moed vir enig huis, dit is een robot. So jy sit hom neer en hy maak skoon. So jy het een remote en jy controleer hom en jy sê vir hom, right, vandag wil ek jy met my sitkamer van my skoon maak, maak het skoon, hy tot een charging dock, so dock het. So wanneer hy klaar is, dan gaan hy eindelijk soen toe en dan gaan charge hy weer. Dit is die amazing ding van hierdie. Dit is een robot, dit is een vacuum cleaner, hy kan vir 1 uur skoon maak. Ek dink ek moet eenetjie kry, want my stofsuier het ook al gegaan. So, dalk is dit nie van die geskenke wat jy wil heen nie, maar die feit van die saak is, toe ek gaan kyk het na hierdie ding, het ek gaan kyk en ek het gesien dat almal soek een nice geskenk. Almal soek een nice geskenk, en dan wonder jy dalk, hoekom geskenke, hoekom praat ons vandag oor geskenke en goed, want heel in die begin waar ons gaan lees waar Jesus gebore was, gaan lees ons en ek of hier die Bybelvers gee, dis nie ek wat het sê nie, dis die Bybel, daar was rare geskenke wat uitgedeel was. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder gesien, en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. So jy wonder dalk vandag, hoekom al die geskenke en al die gedagte, dan gaan kyk ons terug en dan gaan sien ons maar,
Dit is precies hier waar hulle geskenke uitgedeel het, goud, wierook en mirre. Okay? So, daar is twee redes hoekom hulle dit net nie toegedraai het nie. Ek het bietjie gaan dink daaroor. Twee redes hoekom dit net nie toegedraai was nie. Ek dink die eerste een is net dat hulle nie was net baie slim geweest, want hulle sou te veel papier gebruik het in die eerste plek. Okay, hulle het nie noodwendig cellotype daar gehad en hulle het nie hierdie mooi frilletjies en hierdie mooi goedjies gehad om op te sit nie. En die tweede rede hoekom ek dink hulle dit nie toegedraai het nie is omdat dit mans was. Okay. Omdat het mans was. Hulle het gewag vir geskenksakkies en dan was die geskenksakkies nie. Ek hardloop na die dag daar in by Koem en ek is soos, ek kan nie geskenke toedraai nie en ek sukkel en sukkel en dog ek nie. Maklikste van alles is, gaan koop een geskenksakkie, sit hom in. Enige mans wat vandag saam my stem, dis die maklikste. Okay, dis nou waar ma so maak en sy steek op jou hand. Wat hulle kan sien, ok, steek op jou hand. So, dis die twee redes, hoekom ek denk hulle het net nie toegedraai het nie, maar daar was geskenke wat uitgedeel was. Hoekom goud, wierook en mirre, ek gaan nie baie daar ingaan nie, maar dit was heel moontlik, of dit was, van die geskenke wat die waardevolste vervoerbaar was. So enige iemand wat hierdie geskenke by hulle gehad het, dit was baie waardevol om te vervoer, en dit was een baie verhandelbare waarde gewees daar die tyd. So dit was ideaal gewees vir Josef en Maria om hierdie geskenke te ontvang het, en te oorleef het met net hierdie geskenke wat hulle gehad het. Want mirre byvoorbeeld kom van die type gom van die blare van een roos af, wat spesifiek gebruik word, dit word spesifiek gebruik, die olie daarvan, vir skoonheidsbehandelings, en het word soms gemeng om pyn te verlig. Dit is die interessante ding van mirre. Dit verlig pyn, dit is vir skoonheidsbehandelings gebruik. Die volgende is wierook, wat ek gauw op sil wil staan, is maar net mengsel van fijn gemalde aromatiese geure, wat gesout is en wat gebruik is as rookwolk, wat lekker reek gegee. Dit het die heel dag hier het in die allerheiligste gebrand, daar in die tabernakel, en dit is waar hulle dit gebruik het. En ek dink dit is hoekom hulle dit vir Jesus gebring het en gesê het, maar hierdie is van ons waardevolste geskenke, wat ons vir julle gee. En net soos hierdie van die waardevolste geskenke is, wat hulle vir God gegee het, glo ek vandag, daar is top 5 geskenke, wat God vir my en vir jou wil gee, in hierdie kerstyd. Top 5, daar is baie ander, maar ek glo dat hierdie, wat ek vir julle gaan gee, hierdie 5 geskenke, is die geskenke wat jou gaan deerdra, hierdie kerstyd, en wat jou gaan deerdra, deur 2020, wanneer jy dit volg. So wanneer jy een notaboekie by jou het, haal hom uit, of wanneer jy een Bybel by jou het, haal hom solank uit, ons gaan nou in Godse woord ingaan, en so paar verse kyk, en jy kan paar bietjie highlight en skryf, en soos het ons aangaan. Maar die eerste geskenk, wat God vandag vir my en vir jou wil gee, die heel eerste geskenk wat hy vir my en vir jou wil gee vandag is vrede. Dit is die heel eerste geskenk wat hy vir my en vir jou wil gee. En dit herinner my aan een story wat ek gehoor het. En hierdie story het my baie diep geraak, toe ek bykie gaan oplees het al oor, en bykie gaan inkyk in hierdie manse leven in. En hierdie ouse naam was Horatio Spafford gewees. En hy was een baie ryk sakeman gewees. So in Chicago geblei en gedurende die groot veldbrande en gedurende die brande wat al uitgebreek het in Chicago, op sekere tyd, het hy baie van sy geboue wat hy besit het, baie van sy besighede en goed, het hy verloor in die brand. En hy besluit dat hy gaan sy vrou en sy 4 dogters oorstuur en hy gaan vir hulle op 'n boot sit en hy gaan vir hulle boek na Europa toe en vir hulle sê dat julle kan so lank gaan en wanneer julle aan daai kant kom, wag vir my totdat ek by julle gaan aansluit. En soos het hy aangaan en probeer om die stukke op te tel en hy kan nie agterkom, maar hoekom gebeur al hierdie goed en hy probeer intussen, probeer hy met ander sake manne, probeer hy hande vat en hy kyk, maar niks werk vir hom uit nie. En hy kry 'n brief wat die volgende sê van sy vrou. Saved only by myself. I'm the only one saved during that ship.
En hy verstaan nie lekker nie, maar soos dat hy aangaan, kom hy achter oor die nuus en ooral waar hy lees, is, hierdie boot het net toe hy uitgevaar het, paar kilometer verder in die see in, het hierdie boot verskriklike tragedie getref en hierdie boot het gesink. En sy vrou is die enigste een wat oorgebly het en wat bly leef het op die boot. En hy kry hierdie brief en hy lees het, maar hy verstaan dit nie en toe later aan te verstaan het, besef hy, maar my vier dogters is dood. En hy besluit, toe hy by sy vrou aansluit, besluit hy om na die ongeluk, na die plek toe te gaan, waar die ongeluk gebeur het, waar die tragedie gebeur het, waar die boot gesink het, gaan hy soen toe. En hy en sy vrou bars uit in trane daar so. En hulle sit daar, en na rukkie begin hy iets neerskryf, en begin hy iets neerie, soos dat hy dit neerskryf. En sy vrou vra, wat, waarmee is jy bezig? En hy sê die volgende, when peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. Dis die skrywer van die song wat ons net gesing het, it is well. En hierdie ou het in trane uitgebars en hierdie ou het die song geskryf en dit is die song wat ons nog steeds sing in die kerke vandag, waar hy sy vier dogters verloor het. En die trane loop oor sy wange, maar hy sê die volgende woorde, it is well with my soul. So God gee vandag vir die heel eerste geskenk, en hy sê vandag vir jou, ek wil vandag vir jou vrede gee, maar ek wil hê dat jy jou bekommernis vir my moet gee. Kan ek jou vraag vra, watter bekommernis het jy vandag hiermee ingekom? Watter bekommernis het jy in die kersseisoen? Ek weet die matriek is volgende jaar universiteit, nou om werk te hê, vakantiewerk. Dalk is dit die verhoudings by die werk wat nie uitwerk nie. Dalk is dit, gaan dit moeilik by die werk. Dalk het die finansies nie ingekom soos wat het moes ingekom het nie. Dalk is dit jou gesondheid, dalk is dit jou kinders en jy wens het, en ek praat nou dag met iemand en die persoon sê vir my, ek wens het my kinders wil begin om die Here te dien, ek bekommer my mors dood oor hulle. Dan praat ek ook met tieners wat vir my sê dat ek wens het my ouers wil die Here begin dien. Want ek kan dit nie alleen doen nie. En hulle bekommer hulle daaroor en dit is die groot vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, wat is die bekommernis waarmee jy vandag ingekom het? Want wat God vandag vir jou, my en vir jou sê is, bring jou bekommernis en ek gee vir jou vrede. Wat alle verstand te boven gaan. Die nadeel van enig iemand wat bekommerd is, wat met soveel kommer rondloop, ek het gaan oplees oor dit, is hulle sê dat in die eerste plek haal jy dit uit op jou naaste, mense vir wie jy die liefste is. Die tweede ene is, jy raak vastgevang in goed, wanneer jy baie bekommerd is, is die kans dat jy vastgevang kan raak in goed, baie hoër. Speel videogames, die heel dag, is niks fout met videogames nie, asseblief. Ek hoef sien na die tyd nie, is niks fout met dit nie, maar hulle speel die heel dag videogames, het die heel dag vir die TV, Netflix, en spandeer al hulle geld, gaan hou vakantie, en hulle die noodwendig die geld wat hulle het, nodig het nie, maar hulle gaan maak skuld. Dit is die uiteinde van bekommernis. En nog erger is, wat hulle sê is, jou cortisol vlakke word verlaag die oomblik wanneer jy bekommerd is. Jou cortisol vlakke is die vlakke wat opgebou word vir jou immuunsysteem om te veg teen siektes. So die oomblik wanneer jy bekommerd raak en die oomblik wanneer jy met kommer rondloop, verlaag het jou cortisol vlakke en jy is baie meer vatbaar vir siektes. En ek het dit self al ondervind. Hulle sê is baie, en navorsers wys selfs dat die uiteinde van kan diabetes wees, diabetes, osteoporose of hartaanvalle veroorsaak, kommernis. Selfs jou dood veroorsaak. En ek glo wat God vandag sê is, geef vir my jou kommer, en ek geef jou my vrede. Dit is 'n praktiese ding wat jy kan gaan doen, skryf al jou bekommernisse neer op 'n stukkie papier. Gaan skryf alles neer op 'n stukkie papier en gee dit vir God. En sê vir God, Here, hier is al my bekommernisse. Ek weet hierdie goed gaan dalk nie beter raak nie, maar ek het u vrede in dit. Hoor hoe mooi is hierdie vers. Het sê, Johannes 14 vers 27, julle hoef nie bekommerd te wees nie.
Ek los ook vir julle geskenk wanneer ek weggaan, vrede. Moet dit echter nie verwar met oppervlakkige vrede van hierdie wereld nie. Dit is vrede wat iemand net by my kan kry. Daarom hoef julle nie gespanne of selfs bang te voel oor die toekoms nie. Gee al julle bekommernisse aan God oor, want hy geef julle om 1 Petrus 5 vers 7. Dit is die eerste geskenk wat ek glo wat God vandag vir ons gee. Is God gee vandag vir ons sy vrede in ruil vir bekommernis. Tweede een wat hy vandag vir jou gee, wat ek glo wat God vandag vir jou gee in hierdie kerstyd, is God gee vandag vir jou sy genesing. God gee vandag vir jou een van die grootste geskenke, en dit is sy genesing, wat hy vandag vir jou gee. Was so, 2 jaar terug, 2017, juni 2017, allemaal hier is bezig om voor te berei vir Rusland, hulle gaan op Rusland uitreik, en ek en Dominee Dawie is al wat oorblij van die staal wat achterblij, en soos dat ons aangaan, sien ons mense, en ek sit in die kantoor, sit ek, en ek sien 'n persoon, 'n meisie en haar pa. Pa het my gebel en van my gesê, Martin, met asblief met my dochter praat, sy sukkel rarig, regtig, sy is vastgevang in 'n klomp goed, en ek sit in 'n baie ernstige gesprek met die meisie. En ek gesels met die meisie en haar pa, en ewe skielik langs my, op die bank langs my, sien ek my foon, ek sit hom altyd op silent as ek mense sien, en ek sit hom altyd so langs my, en ek sien my foon lei die heel tyd, en ek sien al my jeugleiers is bezig om my een vir een te bel. Hulle bel my een vir een, maar ek dog toe, dalk is dit iets wat hulle wil weet of iets, en ek sien dit, maar ek is net soos van druk dood, want ek is in 'n ernstige gesprek met die meisie, en Dominee Dawie kom ingestorm in die kantoor en hy sê die volgende woorde, hy sê, een van jou jeug tieners, wat by Wanaitie is, is hy net oorlede. En ek sit daar en ek is dadelik gaan ek deur my kop en ek dink, okay, hoe sy, en ek vra vir hom, hoe sy oorlede, hy sê in 'n motorfietsongeluk en ek is dadelik gaan ek deur my kop en ek kyk en ek dink, maar wie ry allemaal motorfietse? Ek verstaan dit nie, ek probeer uitpleis, wie is dit, en ek bel een van die jeugleiers, en hulle sê vir my, Poffies is nou net in 'n motorfietsongeluk, is graad 11 oukie. Poffies is nou net in 'n motorfietsongeluk, en my eerste vraag wat ek vra is, is hy nog, lewe hy nog, of is hy oorlede, en hulle sê, hulle weet nie, hulle kan nie vir my sê nie. En ek sê, waar is die ongelukstoneel, en hulle sê vir my, die ongelukstoneel is daar so by, in Beyers Nudee, net na Medicare, die volgende blok, daar is die ongeluk, en ek klim in my kar, en ek jaag soen toe. En ek jaag soen toe, en toe ek daar aankom, toe sy motorfiets in stikke. En ek vraag vir ek dink is Anton Stouwing nog daar die tyd, en ek vraag vir Anton Stouwing, ek vraag, waar is die tiener, en hy sê, nee, hy is oorlede. Hy is by ongevalle, jy kan maar soen toe gaan. En jylle kan nie vir jylle sê wat het deur my kop gegaan nie. Ek soos, 'n graad 11 oukie, hy het net klaar eksamen geskryf, of hy is in die middel van sy eksamen, en dit het my baie diep geraak, en ek gaan jaag ongevalle toe, en ek hardloop daar, en daai het hulle nog aangebou, en ek hardloop om, en ek gaan daar in, en ek sê vir hulle, nee, ek is Poffies se predikant, sy jeugleraar, en ek wil asseblief, wil ek hulle sien, en julle toe ek inkom by die gange, toe sien ek sy oupa in trane, hy het by sy oupa en ouma geblei, en ek sien sy oupa vat my net, en hy hou my net vas, en hy huil verskriklik, en hy sê vir my, ek het my kleinseun verloor. Ek sien sy ouma huil ontset, en sy weet nie, daar is niks, maar niks wat ek kan doen nie. Ek kan nie vir julle sê, hoe moeilik is dit, om vir mense te bedien in tye soos dit nie.
want daar's nie woorde nie. En dit het my baie diep geraak, want hierdie ouetjie was baie by die jeug gewees en vir Keenan gebel en sy beste vriend gewees en hy sit in Rusland en hulle kan nie terugkom nie en die begrafenis gehad, was my tweede begrafenis wat ek gehad het. Hierdie auditorium was vol. Ons het nog stoele ingedra. En ek stap op hierdie verhoog en my bene bewe en ek soos, nou moet ek tiener begrawe en ek weet nie hoe om dit te doen nie. Want dit is die moeilikste ding, maar God het my so gehelp. En is amazing hoe God jou help, in sekere tye help jou net so. Jy net gefokus bly en ek het net gefokus gebly en ek het hierdie ouetjie begrawe en dit was een van my sadste begrafnisse wat ek nog gedoen het. Twee weke daarna sien ek sy oupa en ouma loop in die kerk in, vir die eerste keer. Ek sien hulle loop daar agter in en ek is soos, wat? En hy het altyd vir my gesê, ek wil graag hê my oupa en ouma moet kerk toe kom. En hulle kom daar ingestap en ek loop na hulle toe en ek sê, oom, is so lekker om oom hier te sien. En sê, Tannie, dit is so lekker om Tannie hier te sien. En ek het al besef, dat ek en jy weet nie waarmee God besig is nie. Ek en jy weet nie waarmee God besig is in die agtergrond nie. God is dalk besig met iets in jou lewe, wat jy nie verstaan nie. Maar ek kan vir jou sê, met ondervinding van daar agter in daai klankboks werk, en met ondervinding van jeugfees reël, ondervinding met Global Leadership Summit reël, ondervinding van dienste reël, band, kan ek vir jou sê, die meeste van die werk gebeur daar agter. Die minste van die werk gebeur voor. Ek kan nie vir julle sê hoeveel werk gaan in daar agter. Julle stap in op 'n Sondagoggend en alles lyk perfek. Maar hoeveel preparation daar ingegaan het om hierdie diens en elke diens reg te kry. Dis in die agtergrond. Dis in behind the scenes waar die meeste van die werk gebeur. En die mooi ding is vandag is dan die altaar hier, sy ouma is hier so vanoggend, sy en haar dogter en haar kleindogters. Oom Willem kon dit nie maak nie, hy is in Ethiopië, werk daai kant. Maar die mooi ding wat ek gesien het daaruit is, dat ons verstaan nie God se werke nie. Sien, die mooi ding wat God hier uit laat kom het, is dat hy sy oupa en ouma kerk toe gebring het. En hulle is ingeskakel, hulle is lidmate vandag. So ek het tot hierdie slotsom gekom, niks gaan by God se hand verby, sonder dat hy dit nie goedkeur nie. Sien, ons kyk baie vas in fisiese genesing en ons kyk vas in die hier en die nou, maar ons weet nie waarmee God besig is nie. God is besig met emosionele genesing. God is besig om ander dinge in plek te laat val. Hy laat dit nie gebeur nie, hy keer dit goed. Want in hierdie wêreld gaan ons swaar kry. In hierdie wêreld gaan ons nie altyd antwoorde hê nie. Maar wat ek wel weet, is dat ek solidly op John hulle moet vertrou daar agter. Om alles reg te doen vir hierdie diens. Want ek weet, daai dinge was geprep. En wat ek doen is van die minste, van die meeste goed wat ingegaan het, was daar. So ek weet nie waarmee God besig is in jou lewe nie. Jou storie lyk dalk anders as my storie. Ons elkeen se stories lyk anders. Maar hierso is wat Psalm 147 vers 3 sê, hy genees die gebroke hart en verbind hulle wonde. Al wat ons kan doen is op God vertrou, soos het aan die altuin in Willem gedoen het. Hulle het God se genesing gevat, en hulle het hulle seer vir God gegee. En dit bring, dis by die tweede geskenk, die derde geskenk wat ek vanoggend vir jou wil gee, is God wil vanoggend vir jou sy blydskap gee. In hierdie kersseisoen is een van die top 5 geskenke wat God vir jou wil gee, is sy blydskap. Maar die engel het hulle gerus gestel, moenie bang wees nie, het hy gesê, ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir almal inhou.
Die verlosser, ja, die Messias, die Here, is vandag in Bethlehem, die thuisdorp van David, gebore. Lukas 2 vers 10 tot 11 in die Nuwe Lewende Vertaling. Groot blydskap wat God vir ons bring. Kersfees het 'n manier om die volume knoppie van dinge wat in jou lewe aan die gang is op die oomblik op te draai, sodat ons dit kan raak sien. En met baie mense met wie ek gesels en uit ondervinding van my eie lewe uit, is dit redelike tyd van stoktyk. Ek het altyd stoktyk gehad. Was my altyd baie sleg. Ek het by Trappers Trading gewerk en wanneer ons na skool en wanneer ons moet stoktyk vat, dan was dit altyd vir my baie slegte ding, want dan moet jy gaan soek en jy moet gaan soek as al goed nie daar is nie, dan moet jy gaan kyk maar waar is dit en jy moet gaan rondkrap en dis presies dieselfde in ons lewe in Kerstyd. Kerstyd het 'n vermoë om die volume knoppie op te draai in jou lewe met wat ook al aan die gang is. En in hierdie gee God vir jou blydskap. Charles Spurgeon was 'n baptiste predikant gewees. Hy was baie influential. Baie mense het na hom geluister. Hy is ook bekend, hy staan ook bekend as die Prince of Preachers. En hy skryf die volgende. En ek quote hom. There is a marvelous medicinal power in joy. Most medicines are distasteful, but this, which is the best of the medicines, is sweet to the taste and comforting to the heart. This blessed joy is very contagious. One, the Lord's spirit brings a kind of plague into the house. One person who is wretched seems to stop all the birds from singing wherever he goes. But the grace of joy is contagious. Holy joy will oil the wheels of your life's machinery. Holy joy will strengthen you for your daily labor. Holy joy will beautify you and give you an influence over the lives of others. Innerlike vreugde wat van binne afkom, buite toe. Kan nie, ons vreugde kan nie gebou word op uiterlike dinge nie, want uiterlike dinge vergaan. Uiterdinge is verganklik, innerlik is waar ons dit vandaan kry. Maar julle hartseer sal in blydskap verander, Johannes 16 vers 20. So hoekom gee jy nie vandag jou hartseer vir God? En jy vat die derde geskenk wat God vandag vir jou wil gee, blydskap. En jy vat dit na jou hart toe. En sê, ten spyte van, gaan ek vreugde by God gaan soek. Gaan ek blydskap by God gaan soek, want dit is 'n innerlike ding. En dis die derde geskenk wat ek vandag vir jou wil gee. Die vierde geskenk wat ek vandag vir jou wil gee, wat ek glo God in hierdie kersseisoen op my hart gedruk het, is liefde. En liefde is hierdie groot een hieronder. Dit is die vierde geskenk vandag vir jou wil gee. Dit is 'n baie bekende storie van Dawson Trotman. Hy was die founder van Navigators. Navigators is 'n wêreldwye bediening wat hulle uitgaan en wat hulle mense soos disippelskap baie saam met hulle stap en hulle regtig help om dieper in die Here te gaan en hy was die founder van die Navigators gewees. En hy en sy vrou het kort mense van die army af oorgenooi na hulle huis toe. En hulle het geweet dat hierdie mense baie van hulle ken nie die Here nie. Baie van hulle dien die Here glad nie. Maar hulle het ten spyte van dit, het hulle nog steeds hulle genooi en hulle het hulle om hulle tafel laat sit en hy het altyd sy kinders saam met hulle laat eet. En sy dogtertjie was 3 jaar oud gewees daardie tyd en dan het hy altyd vir hulle Bybelverse geleer vir sy kinders. En dan wanneer hulle so om die tafel sal sit, dan sal hy sommer net vir die een meisie, vir die een van sy kinders sê, sê gou vir ons daai versie op. En dan sê hulle daai versie op en dan, want hulle weet dat hierdie mense van die army nie noodwendig Bybelverse ken nie, so hy vra nie hulle nie, hy vra sy kinders. En hierdie een dogtertjie vra hy om die tafel en hy sê, sê gou vir ons daai Bybelverse op wat jy so goed ken. En sy het 'n baie moeilike
probleem gehad om sekere goed te onthou, sekere woorde. So, sy het, haar ma het al geleer dat sy moet die een woord moet sy beklemtoon. So, beklemtoon daai woord, sê dit hard, dan gaan jy dit onthou, en dit is hoe sy dit onthou het, en sy sê die volgende, For God so loved the world, that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him, should not perish, but have eternal, everlasting life. En die oomblik toe sy sê, whosoever, tref het een van die Ami manne diep in die hart. En hy sit daar en hy bars uit in trane. En die pa vra vir hom, wat is fout? En hy sê, God het nou net met my gepraat deur 'n 3-jarige dogtertjie. En ek het besef dat ek is die whosoever. Ek wil volgend vir jou sê, jy is deel van die whosoever. Ek en jy is deel van die whosoever. Jy het dalk vrese, dat jy nie goed genoeg is vir God nie. Jy het dalk vasgevang in 'n klomp goed. Jy voel dalk, hoe kan God my lief hê? En jy hoor die hele tyd daai stemmetjie wat sê, maar jy is te ver weg, jy kan nie God dien nie, en God is nie lief vir jou nie. En, want jy het nie goeie experience dalk uit jou verlede uit met jou ouers oor liefde nie. God is die perfekte vorm van liefde en hy sal jou nooit forceer nie. Enig iemand wat forceer, sal jy dadelijk sê, maar ek dink nie, jy het my rarig lief nie. Want liefde laat jy toe om te kies. Liefde forceer nie. Die perfekte liefde laat jou kies. En dit is wat God vandag vir my en vir jou sê, ek wil vir jou die vierde geskenk gee. In ruil vir jou vrese, wil ek die vierde geskenk vir jou gee, en dit is liefde. Een van die mooiste verse, Romeine 8 vers 38 tot 39. Een ding weet ek vas en seker, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe of engele of duiwelse magte nie, nie ons vrees vir vandag of ons kommer oor môre nie. Ook nie boaardse magte nie, ja, hoegenaamd niks daarbo of onder in die dieptes of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus ons Here vir ons gegee het nie. Die Here jou God is by julle, hy is 'n magtige verlosser, hy is buitengewoon bly oor julle. Sy liefde sal julle rustig maak. Sefanja 3 vers 17. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. Sodat die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Sien, Jesus is die weg en die waarheid. En Jesus sê vandag vir jou, ek wil vandag vir jou my liefde gee. Die vyfde en die laaste geskenk wat God vandag vir my en vir jou wil gee, is God wil vandag vir my en vir jou sy vergifnis gee. Hierdie kersseisoen wil God vir my en vir jou sy vyfde groot geskenk gee, en dis vergifnis. Want waar die sonde uitbetaal is die dood, maar God se genade geskenk is die ewige lewe wat ons deel word deur Christus Jesus, ons Here, Romeine 6 vers 23 in die nuwe lewende vertaling. 'N meisie wat tot bekering gekom het en sy sluit aan by 'n gemeente en een van die hoofouderlinge kom na haar toe en hy sê vir haar, Dien jy die Here? En sy sê, ja, ek dien die Here, ek het my lewe vir die Here gegee, en sy gee hom die dag en die datum en goed, en hy sê, val glo jy is 'n sondaar? En sy sê, o ja, ek glo absoluut, ek is 'n sondaar. En jy sien, daar is iets wat tussen my en God kom, en dit is die ding van, maar nou eweskielik, nou moet ek perfek wees. Daai gebeur nooit, nooit nie. Ons gaan nooit arrive het nie. Ons gaan nooit op 'n plek kom waar ons sê, maar nou is ons gereed, nou is ons reg. Dit is 'n journey soos wat ons aangaan. En hierdie meisie sê, ja, nee, ek glo absoluut, ek is 'n sondaar. Toe sê hy, nou wat het verander in jou hart? En sy kyk hom so en sy sê, die oomblik toe ek Jesus, voordat ek Jesus ontmoet het, het ek na sonde toe gehardloop. En nou dat ek Jesus ontmoet het, hardloop ek weg van sonde af. Hardloop jy weg van sonde af? Want is iets wat in jou hart verander, jy wil nie meer sonde doen nie, dis die verskil. Vroeger het jy sonde gedoen en het was fyn en jy het allemaal aangegaan en jy is in elk geval te ver weg. Maar hierdie meisie met haar woorde wat sê, maar sy hardloop weg van sonde af, ek relate met dit, ek wil nie sonde doen nie. Want het maak God se hart seer.
So God wil vandag hê dat jy jou sondes vir hom moet gee, en hy wil vir jou hierdie geskenk gee, sy vergifnis. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het, en nie die mense se oortredings teen hulle hou nie. Hierdie boodskap van die versoening het hy aan ons opgedra om te gaan verkondig. Ons tree op as ambassadeurs vir Christus, terwyl God deur ons appel aan julle rig. Ons smeek julle ter wille van Christus, kom tot versoening met God. Wil jy nie in hierdie tyd by die Here uitkom nie? Wil jy nie begin om jou gesin van God te vertel nie? Wil jy nie sit en vir jou kinders sê, dit is wat ons nou gaan doen. Ons gaan nou aan die tafel sit en ons gaan nou tyd met God vat. Want dis die bron van alles. En daarom vier ons Kersfees. As gevolg van sy seun wat vir ons gekom het en wat vir ons gesterf het. So God wil vandag vir jou in die eerste plek sy vrede kom gee. En hier so is hulle. God wil vandag sy vrede vir jou kom gee. In die tweede plek wil God vandag vir jou sy genesing kom gee. In die derde plek wil hy sy blydskap vir jou kom gee. Vierde plek wil hy sy liefde vir jou kom gee. En in die vijfde plek wil hy sy vergifnis vir jou gee. En daarom vier ons Kersfees. Here, dankie dat ons vandag hier kan saam wees, Here. En Here, dankie sommer net om hierdie vyf geskenke te kan ontvang, Here. Ons kan niks doen om hierdie geskenke te ontvang nie. Niks. Dit is as gevolg van u genade. So mooi in die woord wat sê, dis 'n genade geskenk. Want genade is iets wat ons nie verdien nie. En al wat ons vandag moet doen, is ons moet net al ons goed vir u gee. Soos die wyse manne goud, wierook en myrre, hulle waardevolste dinge gaan gee het. Wil ons het vandag vir u gee en vandag vir u sê, Here, kom messel iets in ons hart vas vandag. Kom verander ons lewe. En kom beskerm ons. Help ons deur hierdie tyd, dat ons amazing tyd saam met ons familie sal hê, saam met ons gesinne sal hê, saam met ons kinders sal hê. En hulle sal koester, soos ons laas week gesê het. Want Kersfees is inderdaad familietyd. En tyd saam geliefdes. Maar in die eerste plek is dit tyd saam u. En dis wat ons vandag vir u wil vra. Here, help ons om tyd saam met u te spandeer. Help ons om weer in die woord in te gaan. Help ons om manne en vroue na u hart te word. Ons is ongelooflik lief vir u. Ons bid dit in die naam van Jesus.